Hallo, ek is Abigail Kok. Ek is vanaand toppresteerder. Ek het vanaand op 'n manier toppresteerder kwartaal 5 op toppresteerder net oor die algemeen en iets gedoen met fisika toppresteerder gekry. Ek kan net God dankie sê dat ek hier staan, maar nee, hierdie voel totaal surreal. Ek het my matriekjaar gate uitgeniet. Ek is nie die tipe persoon wat die hele dag agter boeke gesit het nie, glad nie, maar persoonlik vir my, dit was 'n baie belangrik op 'n balans stand af. En my ouers en my boetie, my familie, gaan ek baie dankie sê daarvoor. Ons as familie is baie lief daarvoor om te gaan stap. Ons bly in George, ons berge oral. So ons het elke Sondag, selfs tydens eindeksamen, ten minste soos 2 ure gaan stap en gaan koffie drink in die berg. En dit was vir my 'n herinnering dat dit oukei gaan wees, dat lewe nie so erg is soos dit lyk in die middel van eksamens nie. En ek sê God dankie dat ek hier vandag staan. Baie baie dankie vir al my onnies. Hulle het my nog altyd geondersteun om buite die syllabus te dink, om te verstaan, om meer te gaan uitvind oor die werk, en ek sal so baie dankie sê vir hulle. Ek het geweldige ondersteuning gehad, nie net met die werk self nie. Ek het een juffrou en meneer, my hockey coaches, juffrou Meyer en meneer Meyer. Hulle was altyd daar vir my in die moeilike tye en ek het my rek juffrou en my Afrikaanse juffrou. Hulle klasse was nog altyd vir my 'n veilige plek. So en vir al die juffrouens by York en vir my hoof en vir my almal. Ek wil net sê dankie. Dankie vir elke oomblik en dankie vir elke stuk moeite wat julle in my ingesit het. Hierdie is totaal oorweldigend en 'n ou is trots op 'n ou se kind, maar wat vir my ongelooflik was hierso vanaand is jy sien hierdie, jy hoor hierdie en dit gee jou sommer 'n opgewondenheid en 'n nuwe hoop vir Suid-Afrika, want daar's, ja, dit is baie positief. En dit is lekker om te sien. Maar ek dink ons is trots op Abigail, maar ons is trots op elke kind wat hier op die verhoog gesit het. Ek dink al die ouers wat ons ook ontmoet in die laaste paar dae is almal wil net die beste vir hulle kind hê en hulle wil geleenthede hê vir hulle kinders en dis pragtig om te sien. Vir die matrikulante van 2026, sterkte. Dis 'n lang jaar, maar julle kan dit doen. Probeer julle beste om nie tyd te mors nie. Al is dit baie moeilik en al is Instagram en TikTok heel bo aan julle fone, so probeer julle beste. Julle kan dit doen en net dan 'n ander boodskap. Onthou om dit te geniet. Dis julle laaste kans om op skool te wees, om 'n kind te wees, om langs die velde te staan, om te lag, om te alles. Geniet elke oomblik.